Hoekom denk jy jou wors is die regte wors? Omdat ek het met liefde gemaak. Netwerk 24 is vandag hier by Sun City, by die Valley of the Waves, waar die championship Boerewors vandag aangekondig gaan word. Die Boerewors van alle Boereworse. Daar is omtrent vandag so 10 finaliste en met kunstenaars soos Emma Adams, Adam, Bermore van Rensburg, is het omtrent een feest van een dag. Die boerewors rou getoets en gaar getoets. Dit is allerbelangrik om rou wors te proe. Jy weet, partykeer kry mense verrassing, maar met die rou wors het jy 'n baie goeie idee van wat jy kan verwag op die ou einde. So it's about balance and it's about a very happy mouth at the end of the day. Meneer Besson, kom jy agter dat die championship boerewors die wenner verkoop sy soetkoek? Ja, want hy vat oor van die dag wat hy gelaunch word. Maar ons hou nog altyd, die vorige jaar sit een op die rakke vir 12 maande en van die vorige jare kies ons so elke jaar een wenner wat dan kan. So 2010 is nog klaar blyklik volgens my vertel die een wat nog die meeste aanhang het van die vorige wenners. Die wenner, dames en heren, is Koos van Dyk van Limpopo. Koos van Dyk van Limpopo is ons champion boereskap wenner wat in 10 oktober in die winkels gewees. Kom ons weer lekker applaus vir ons wenner. Dit is een goeie wors, ons is nou al lang wat ons bezig is in die competitie. En elke jaar nog verander ek en ons probeer elke jaar en hou aan probeer. Dit is baie goeie wors. Ja, dit is om en by die 10e keer wat ek deelneem. Ek was al voorheen ook al een finalist hier by Sun City gewees. Jy moet aanhou om te wen. Jy kan nie touw opgooi nie, jy moet aanhou.